RSA Search.co.za, jou online besigheidsgids gewaarborgde sigbaarheid. Ons is selfs vandag met Karina Norkie van RSA Search.co.za en ons vind meer uit oor hulle sosiale media platform wat blykbare gedaanteverwisseling ondergaan het. Karina, goeiemôre. Goeiemôre François. Nou, hoe gaan die publiek baat vind by hierdie gedaanteverwisseling wat die sosiale media platform aan betref? Ja, dis waar. RSA Search het 'n nuwe baadjie vir al ons Facebook aangetrek en ons sosiale media. Dit is basies om ons kliëntediens op te skerp om seker te maak dat mense op hoogte bly van wat aangaan in die besigheid en sodat hulle ook direk kontak kan kry met ons. Nou, hoe verskil dit nou van hoe dit was? Weet jy, François, ons het net besef dat sosiale media regtig belangrik is in die hedendaagse lewe. Ja, almal is op ten minste Facebook. Ek hoor jou. Ja, so, ons weet ook meeste van ons kliënte se kliënte is op Facebook en ons wil graag net vir hulle 'n platform, ons platform beskikbaar stel sodat hulle beter kliëntediens kan kry, meer inligting kan kry. Jy kan vir ons 'n boodskap stuur, 'n inbox boodskap. Die blad word voltyds beman en ons kan al jou navrae daar vir jou beantwoord. So met ander woorde, jy hoef nou nie meer net na die webblad toe te gaan om te registreer en al die dinge te doen. Jy kan ook op Facebook sien hoe al die Ja, die Facebook gaan jou na die webblad www.rsisearch.co.za toe vat. Ja, neem. Maar ons weet, jy kuier graag op Facebook en jy is graag op Facebook. So daar is nou vir jou 'n sign-up button wat jy kan gebruik om direk na die webtuiste toe te gaan. Jy kan daar vir ons boodskappe stuur, jy kan kommentaar lewer op ons post wat ons maak en al daai tipe goed. So mense skep eintlik 'n, soos hulle noem, 'n community, nê? Nee. 'n Klompie mense wat saam kan sien wat gebeur. Jy sien, dis presies wat ons doen. Ons maak 'n RSA Search familie. En dit maak dit interaktief, nê, Karina? Ja, dis presies wat ons wil hê, want weet jy wat, François, ons wil ook hoor van ons kliënte. Ons wil weet wat hulle dink. Ons wil hoor wat dink hulle van ons dienste, wat dink hulle van ons produkte, en ons wil daai kommentaar gebruik om ook ons dienste te verbeter. Nou daar het jy dit, rsisearch.co.za, gaan gerus soontoe vir meer inligting. rsisearch.co.za, jou online besigheidsgids gewaarborgde sigbaarheid.